Ek wil net een fondatie leef vir die woord wat ek vandag wil bedien, en die woord is getitel Gevers wat ontvang. Gevers wat ontvang, maar ek moet so bykie aangaan met laas week, net om een fondatie te lees, zodat jy vanoggend se woord kan bou op hierdie fondatie. En hoor, is die fondatie? Ek het laas week gepraat oor wie ons moet soek, wat is die regte soek in die lewe, en ek wil vandag jou kom leer wat om nie te soek nie. Waarvoor moet jy pas op? Waarvoor moet jy nie op soek wees nie? En die Bybel het baie duidelik, is eindelijk net een ding waarvoor ek en jy nie op soek moet wees nie, as volgelinge van Jesus Christus. Hy die koning van ons lewe is, moet ons sy lewe uitleef, ons moet sy voorbeeld volg, en hy het ook absoluut nie na die volgende gesoek nie. En ek lees vir jou in 1 Korintiërs 10 vers 24 wat Paulus aan die kerk skryf, hy sê, laat niemand sy eie voordeel soek nie, maar elkene die voordeel van 'n ander. Ons moet baie herkou, en eindelijk kan ek die diens net hier afsluit en sê, gaan herkou hierdie week oor hierdie woorde. Laat niemand, dit sluit allemaal in, sy eie voordeel soek nie, maar elkene, allemaal van ons, die voordeel van ander. In ander woorde, dit wat jy doen, moet jy nie aan jouself dink nie. Moet jy nie net sien, wat is in dit vir my nie, want dis hoe die wêreld dink. En dit wat jy doen, moet jy vra, maar wat se voordeel gaan dit vir die ander wees rondom my? Want die hele wêreld, ek weet nie of jy dit weet nie, die hele wêreld, behalwe met die uitsondering van een, bestaan uit ander. Die hele wêreld, behalwe met die uitsondering van een, bestaan uit ander. En die woord kom leer ons, ons moet ons naaste lief hê. En dis wat liefde doen. Liefde soek nie sy eie gewin nie, en ek wil vir dit wys, wat Paulus kom skryf, die volgende gedeelte is interessant wat hy skryf in 1 Korintiërs 10 vers 32, wees geen oorsaak van struikeling vir die Jode of Grieke of vir die gemeente van God nie. En hier is die resept wat jy moet volg sodat jy nie 'n struikelblok vir iemand anders kan wees nie. So as jy wil weet hoe lewe ek 'n lewe wat nie 'n struikeling vir iemand anders sal veroorsaak nie, sodat ek nie iemand tot 'n val sal bring nie, want die woord sê, as jy een van hierdie kleintjies tot 'n val bring, moet jy eerder 'n meelsteen om jou nek sit en in die see gewerp word. Dis vir jou beter as wat iemand tot 'n struikeling bring. En hoe weet ek, hoe leef ek 'n lewe wat ek weet ek iemand nie tot struikeling sal bring nie? En ek dink die Engelse woord wat eintlik dit verklaar of saamvat is die woord offend. Hoe offend ek nie mense nie? Hoe gee ek hulle nie aanstoot nie? En dan gee die resept. Hy sê, wees geen oorsaak van struikeling in 1 Korintiërs 10:32 vir Jode of Grieke of vir die gemeente van God nie. Net soos ek almal in alles behaag en nie my eie voordeel soek nie, maar die van baie, sodat hulle gered kan word. So met ander woorde wat Paulus vir ons hier sê, solank as jy 'n lewe lewe wat jy nie jou eie gewin soek nie, jou eie voordeel soek nie, maar solank as wat jy 'n lewe lewe wat ander se voordeel soek, sodat ander gered kan word, sal jy nie 'n struikelblok wees van 'n mense nie. Eindelik so eenvoudig. As ons net besef, maar dit gaan nie oor wat ek kan kry nie. Die beginsel is hier, wat kan ek gee? En daarom het ek het getitel Gevers wat ontvang. En dan natuurlik weet ons 1 Korintiërs 13, wat die hoofstuk van liefde is, kom leer ons hoe liefde funksioneer, hoe liefde optree. Dis 1 Korintiërs 13 is die karakter van God, want God is liefde. En wanneer hy liefde kom beskryf, beskryf hy God se karakter. En ek lees vir jou vers 4 en 5. Hy sê die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde praat nie groot nie, is nie opgeblase nie, handel nie onwelvoeglik nie en soek nie sy eie belang nie. Dit word nie verbitter nie en die reken die kwaad nie toe nie. So, dit wat ons nie op soek nie moet daar wees nie, is ons eie belange. Ons moet op soek wees na die voordeel van alle mense. En wanneer jy God soek in alles, is dit die gesindheid waarin jy leef, is om die voordeel van mense, die ander, wat nie jouself is nie, te soek. Maar ek beloof jou volgend, as jy in hierdie gesindheid lewe, gaan jy in elk geval spontaan die voordeel beleef. Die beloning beleef van 'n hart en 'n gesindheid wat Jesus aangeneem het. Hy het sê dit, hy het aarde toe gekom en die woord sê hy die gesindheid en hy het die gestalte van 'n diensknegt aangeneem. Wat doen 'n diensknegt? Hy dien ander. Hy leef nie vir homself nie. En hy het ons gedien deur te gehoorsaam te word, selfs aan die kruis, die dood aan die kruis. En daarom het hy 'n beloning ontvang.
en die beloning was een naam wat bij elke naam is. So, vanochtend wil ons praat oor die volgende woord, om te investeer. So, het laatst week gepraat om mense om daar die plek te wees waar ons hulle inspireer, een leven te leven van inspiratie, en dan vanochtend om te investeer. En die definitie van investeer is om eenvoudig te belê. En om te belê beteken dit, jy gee. Om te belê, om te investeer is om te belê, of die verklarende woordeboek sê, dit is die insteek met die doel om wins te maak. So jy belê iets, jy gee iets, jy sit iets in, sodat daar wins kan wees. Die Engelse woord praat van wins of gain, met andere woorden groei, voordeel. Dis wat een belegging is, dis wanneer jy belê in iets, jy belê, enige wijze persoon wat beleggings ken, sal altijd in iets belê wat hy een goeie resultaat beleef. Jy soek, Engels praat van ons, een return of investment, is dit die waar nie? So ons soek wins in dit wat ons doen. Wanneer ek investeer, belê ek met die doel om wins te verkry, om iets te kry sodat dit moet groei. As dit nie gegroei het nie, was dit nie een goeie belegging. Amen? Oké, so ek is nou nie bezig om een financiële kursus hier te gee. Ek wil hier die fondasie vir julle, laat ons wil verstaan, wat beteken dit om te investeer, om in iets te belê, sodat daar wins kan wees. Nou, dis hier is die definitie van wereldse wins. En in alles wat ons doen in die lewe, die hele mensdom gaan eindelijk oor wins. Die hele mensdom gaan alles oor groei. Enige bezigheid wat jy aanpak, as jy nie wins wil maak in jou bezigheid, en as jy nie jou bezigheid begin het vir wins nie, wat is die doel van die bezigheid? As daar nie wins is nie, dan is daar nie groei nie, dan gaan die resultate wees nie, en jy moet wys bestuur, sodat daar goeie resultate en wins kan wees. Dis toch wat een belegging en een goeie belegging is. En net so in alles wat jy doen, eintlik in jou eie lewe, waar jy een salaris in die einde maand van die maand verdien, as jy werk, jy is daar nie een bezigheidsman, en jy sê, weet jy wat, ek is nie in die bezigheid van wins nie, ek koop nie een kar, en dan verkoop ek om vir meer geld, en dan het ek meer geld aan die einde van die maand, omdat ek daar een wins was, en ek gaan nou vir julle die sommetjie van wins gee, waar die wereld na kyk, maar jy, toch gee jy elke maand, jy gee van jouself, jy gee jou gawes, jy gee jou vermoëns vir die bezigheid, of die werk waarin jy betrokke is, want jy daar een werk gekry. En jou wins vir dit wat jy insit, jou ure wat jy insit, want onthou, enige werknemer werk vir twee goed, hy word vergoed vir twee goed, sy tyd en sy vermoë. So jy belê jou tyd in die maatskappy waarvoor jy werk, en jou vermoëns, en aan die einde van die maand, omdat jy jou tyd en jou vermoë investeer het in daardie maatskappy, kan daardie maatskappy wins betoon waaruit jou salaris kry, en dis weer jou wins vir dit wat jy geïnvesteer het. Sien julle dat ons hele lewe eintlik maar gaan oor dit wat ons kan terugkry, oor dit wat ons gee. Maar ons moet versigtig wees vir 'n gesindheid van winsbejag. Laat ons alles doen net vir ons voordeel, want dis hoekom ek daardie fondasie gelê het, van wat om nie te soek nie, want hier is die wêreldse definisie van wins. En dit is voordeel wat jy behaal. Of, om om te verduidelik in 'n eenvoudige sommetjie, dis die verkoopprys, minus die inkoopprys, en of plus onkoste, is gelyk aan wins. So dis die verkoopprys, as jy nou wil wins gaan bepaal, dis wat jy ingesit het, die onkostes, sê nou, eenvoudige terme, ek hou daarvan nogal, ek is, bespot my altyd, ek is een bargain hunter, ek hou daarvan om iets, dit vir goeie prys op te tel, en dalk wins by te sit. Ek was op my tyd in die motorhandel ook betrokke, toe ek net na skool is, en die realiteit is, wat jy doen is, jy koop die voertuig, en kom ons maak het eenvoudig, ek wil een fiets koop, en ek wil wins maak op hom, ek koop hom vir R5000, en ek investeer, ek bestee R2000 om 'n paar goedjies recht te maak, en ek verkoop hom vir R10000, hoeveel wins het ek gemaak? Nou voel julle is in 'n wiskunde vraagstel, wat ons hierdie woordsomme doen, so hoeveel wins het ek gemaak? Dankie, ek het nog gedink, die wiskundeonderwyser sal eerste antwoord. Maar dis te eenvoudig, is nie op sy standaard. Nee. So ek het R3000 wins gemaakt. So, dis wat die wêreld sien as wins is, dit wat ek betaal het oorspronkelijk, dit wat ek bestee het aan die produk, en ek stel die sommetjie met mekaar, en ek verkoop het, en ek trek dit, die eerste bedrag af, en dit is daar wins wat oorblij. Dis wat die wêreld dit sien, om te sê, okay, ek het voordeel getrek, maar die koninkryksbeginsel van wins, die sommetjie lyk bietjie anderste. En ek wil vanoggend vir jou leer, een wiskunde klas gee in die koninkryk van God, hoe die som anders te lyk, as wat het lyk in die wêreld. Maar om daarby uit te kom, wil ek eerstens vir julle een story lees.
Weer eens een story. In Lukas 19, en julle kan het saam my volg, het gaan nie op die bord wees nie, of in jou Bybel kyk saam met my, Lukas 19 vers 12 tot 26, waar die Heer Jesus vir ons een gelykenis vertel. En natuurlijk sy gelykenisse, is stories wat hy opgemaak het om vir ons beginsels te leer. Beginsels van hoe die koninkryk van God functioneert. Wil die Heere hee dat ek en jy wins moet maak? Ja, hy wil. Maar ons moet die rechte definitie van wins hee. Hier kom leer hy ons, en ek noem hierdie die gelykenis van wins. Die gelykenis van wins. Lukas 19 vers 12, hy het gesê, een man van hoë geboorte het na ver land gereis, om vir homself een koningskap te ontvang, en dan terug te kom. Waarvan, van wie praat hy hierso? Hy praat van homself. Dus die Heere self wat hierso om in een story inbring, en sê, hy is hierdie man, hy sê, nadat hy 10 van sy diensknegte geroep het, gee hy hulle 10 ponde en sê vir hulle, drijf handel daarmee totdat ek kom. Maar sy medeburgers het hom gehad en sy gesandskap achter hom aangestuur om te sê, ons wil hê dat hierdie man koning oor ons moet wees nie. En toe hy terugkom, nadat hy koningskap ontvang het, sê hy dat daar die diensknegte, aan wie hy die geld gegee het, by hom geroep moes word, sodat hy kon weet wat elkeen met handel verdien het. So daar word aan ons nie noodwendig geld gegeen. Dalk is jou talent om geld te maak, want hoeveel van julle weet, die koninkryk van God gaan moeilik uitbrei sonder geld. Is ons afhankelijk van geld? Nee. Is geld nodig om sendelinge in die veld in te sit? Is geld nodig om die evangelie te verkondig? Geld is nodig. Baie mense, ek het hier nog met 'n persoonlike gesprek gehad oor die kerk, en is die vreselike kerk betrokkenheid, en ons begin net so gesels, en ek begin omvat na die besigheidssy van kerk, en hy sê daar, hy sê, weet jy, in my lewe het ek sondag na sondag in die kerk gaan sit, maar nooit besef, dat daar is een bestuur, en een bedrijf wat plaasvind, agter 'n diens wat gehou word, en mense se lewens wat geïmpakteer word. Niks is verniet nie. En sekere mense het die gawe ontvang, om geld te genereer, besigheid te genereer, om die koninkryk te befonds. Buiten die tiendes en offergawes, geen kerk, kan ek jou nou sê, functioneer net op die tiendes van hulle lidmate, wat het getrou gee nie. Maar as in elke kerk is daar besigheidsmanne en vroue wat die potensiaal het en die gawe ontvang het om wins te maak, maar wins vir die koninkryk. Om die koninkryk te befonds. En ons moet reg kyk na wins. Hy sê, en geloof my, ek gaan die offergawe opneem, ek wil vanoggend, ek vat jou iewers heen, wees geduldig. Hy sê, in die eerste tyd verskyn, in vers 16, en dis my so mooi wat hy sê, in die eerste tyd verskyn, toe hy nou rekenskap gee, om te sê, goed, ek het vir julle 10 ponde gegee, julle moes gaan woeker het, julle moes gaan handel drijf het, en ek wil sien wat sy resultate, want hy kom terug vir resultate. En ek wil jou herinner volgend, hy praat van my en jou, die wat die ponde ontvang het, wie is hulle? Dis ek en jy. Nou, jou ponde is nie noodwendig net geld nie. Jou ponde is jou vermoëns, jou gawes, jou geskenke wat jy van die Heilige Gees ontvang het, dit wat God jou voor geroep het. En jy is nie een mens wat nie toegerus is deur die Heilige Gees met sekere gawes en sekere vermoëns wat vermoë het om 'n impak te maak in ander nie. Elkeen van julle wat hier sit, wat die Heilige Gees deelagtig geraak het, het iets om te gee. Elke van julle wat hier sit, wat Jesus ken, en die evangelie van hom gehoor het, en dit aanvaar het, en die of jou leven gemaakt het, het iets ontvang. Hy sê in die eerste tyd verskyne gesê, meneer, u pond het 10 ponde wins gemaakt. En hy sê vir hom mooi so, goeie diensknegt, omdat jy die minste getrou was, moet jy gesag hê oor 10 stede. Baie interessant. Omdat hy geweet het om te woeker, omdat hy geweet het om handel te drijf, met dit wat die Here vir hom toevertrou het, het die Here gesê, goed, nie net ontvang jy die ponde terug nie, want ons weet ook, dat hy die 10 ponde vir homself gehou het, en die een wat syne gewegsek het, is nog vir die ou gegee wat 10 ponde gemaakt het. Maar hy is autoriteit gegee, en nou Jesus se story, hierdie story verwys na sy wederkoms. Hoor mooi. En hy sê, wanneer hy terugkom, gaan hy rekenskap gee. Ons allemaal gaan voor die rechterstoel van Jesus verskyn. Maak nie saak wie jy is, maak nie saak wat jou kultuur, jou agtergrond is nie,
elke van ons gaan voor die rechterstoel van Christus verschijnen. En dan gaan hij voor ons vragen. Niet een van ons is gevry worden. Wat heb je gedaan met wat je ontvangt? Het? En dan die reactie of wat ons voor gaan wijzen. Om te zeggen: Heere, hier is die wens. Van waarmee ons gewukker het, gaan dit een impact hee op je eeuwigheid. As jy Matteus 25 dieselfde gelijkenis gaan lees, en sê, hy het hulle ingenooi en sê, kom saam met my en kom regeer saam met my. Kom in my heerlijkheid in, want hy sê hierso, omdat jy getrou was, omdat jy getrou was en jy wins betoon het, gaan ek nie net die geld gee wat jy mee gewoeker het nie, maar ek gaan vir jou 10 stede gee om oor te heers. En dit praat van die ewigheid. Tweede het gekom en sê, meneer, die pond het 5 ponde verdien, en hy sê ook, vir hierdie een, jy moet wees oor 5 stede. En ander het gekom en sê, meneer, hier is die pond wat ek in die doek weggesit het, want ek was bang vir u. Om u 'n strawwe man is, u neem weg wat u nie uitgesit het nie, en u maai wat u nie gesaai het nie. Toe sê hy vir hom, uit jou mond sal ek jou ook oordeel. Slegte diensknegt. Jy het geweet dat ek 'n strawwe man is wat wegneem, wat ek nie uitgesit het nie, en maai wat ek nie gesaai het nie. Waarom het jy dan my geld aan die wisselaars gegee nie, dan kon ek dit by my koms met rente ingevorder het. En die wat daarby staan, sê, neem die pond van hom weg, en gee dit aan hom, wat 10 ponde het, en hulle sê vir hom, meneer, hy het 10 ponde, dis mos nou nie regverdig nie. Eindelijk wat hulle sê, hy het dan 10 ponde, en hoor dat sê Jesus, hy sê, want ek sê vir julle, aan elkene wat het, sal gegee word, maar vir hom wat nie het, nie sal wegneem word wat hy ook het. So hoekom het hy? Aan elkene wat het, omdat hy iets gedoen het, met wat hy het. Elkeen wat nie het nie, sal weggeneem word. Die wat in vrees optree, steek weg. Jy sien, vrees wil ons gawes, ons talente, kom steel en wegsteek. Want daardie man was bang geweest en eintlik het hy nie die waarheid gepraat nie. Want hy sê van uit jou eie mond het jy gepraat, maar is die waarheid oor hierdie man? Nee, hy kom rekenskap gee vir dit wat hy gegee het. Hy het nie rekenskap gegee oor dit wat hy nie gegee het nie. So hy het eindelijk valsheid gepraat, hy was onder die leen, en is Satan nie die vader van die leens nie, wat vir die ou gelieg het en vrees opgewek het, om te sê, dit gaan vrees aan jane dag wees, en hierdie ou is so verskrikkelijk. Nee, ek en jy, wat weet hoe die beginsels van die koninkryk werk, ons is nie angstig, bang vir daardie dag wat Jesus terugkom, wat hy rekenskap gaan vra nie, ons sien uit, want ons pas die beginsels van die woord toe, ons leven nie vir ons eie voordeel nie, ons leven vir anderse voordeel, want dis hoe ons een impact maak, dis ons woeker met die talente en die gawes wat God vir ons gegee het. So die vraag vanoggend wat ek jou wil vra is, in hierdie thema vanoggend van gewers wat ontvang, is hierdie 4 vrae: wat het jy? Dalk moet jy dit neerskryf en dalk gaan dit bepeins by die huis, in jou binnenkamer, saam met die Here. Wat het jy? Elke van hulle 10 ponde ontvang, wat het jy? Wat het jy ontvang? Waarmee sit jy vanoggend hierso? Watse vermoëns het jy? Watse gawes het jy? Watse talente het jy? Wat het jy? En die ander vraag is, waar kry jy wat jy het? Alles wat ons het, alles wat ek besit, is uit Godse genade aan my geskenk. My hele salaris is uit God uit. So eintlik alles behoort aan hom, nie net 'n tiende nie. Alles wat ek bereik, alles wat ek in bly, alles wat ek het, my klere wat in my lyf is, waar kom het vandaan? Wat het jy en waar kry jy dit? Daar die gawes, daar die talente wat jy kry, wie het jou daar die gawes en talente gegee? Dit is 'n belangrike vraag om te antwoord. En hoeveel van dit het jy? Hoeveel het jy van dit wat jy het? Elkeen van julle wat hier sit, gaan iets anders hê. Elkeen van julle wat hier sit, gaan, ofwel, ons allemaal gaan dieselfde vraag antwoord, waar kom dit vandaan? Waar kry ons dit? Maar jy het 'n ander mate. Ons allemaal het in dieselfde mate van geloof nie. Die woord praat van verskillende mates van geloof, want daar is verskillende gawes met verskillende mates van geloof. Hoeveel het jy dan? En dan die volgende vraag is, wat gaan jy daarmee doen? Dit wat jy het. Want jy sien, as jy nie doen nie, gaan jy nie resultate beleef nie. As jy nie doen nie, gaan jy nie die beloning beleef nie. Ek nie moet iets doen, volgens hierdie gawe, of hierdie gelykenis van die ponde. En dan vat ek julle na die volgende story toe, wat ons iets kom leer, wat saam met die story net vir my so mooi vloei, en dis in Matteus 14 vers 14, hy sê, toe Jesus uitgaan, het hy 'n groot skare gesien, en innig jammer vir hulle gevoel, en hy het hulle siekes gesond gemaakt.
En toen het aand geword het, kom sy disciples na hom en sê, die plek is verlaten en het is al oor tyd, stuur die skare weg, zodat hulle naar die dorpe kan gaan en vir hulle voedsel koop. Dit is die makkelijkste ding om te doen. As jy sien die sy behoefte, wel die sy behoefte, hulle identificeer die behoefte, wel wonderlik disciples, julle doen goed, julle identificeer die ander sy behoefte, en nou soek jy ons eie gewin nie, maar soek jy voordeel van ander. O, wonderlik, julle sien die probleem, julle sien die uitdaging, en hier is wel die oplossing, kom ons stuur hulle weg, dat hulle toch net kan gaan kos kry. Hoor wat sê die Here vir hulle, en ek hou van vers 16, hy sê, maar Jesus sê vir hulle, hulle hoef nie weg te gaan, Jesus sal nooit mense wegstuur nie. As hy behoefte sien, gaan hy nie mense wegstuur nie, en hy sê, gee julle vir hulle iets om te eet. Hoekom wil hy die mense wegstuur? As die skrifgedeelte wat sê, dat geloof sonder werk is mors dood, as iemand die kom en hy het honger, en jy sê vir hom, die Here sê jou, ek sal vir jou bid, en jy stap weg, en jy het iets gehad om vir hulle te gee, daai geloof niks beteken. En hierdie disciples het juist daar die gesindheid toegepas. Wel, shame, die mense kry honger. Het ons het al hulle siekes gesond gemaakt, Jesus het uit sy deernis, hulle sy empathie, het hulle siekes gesond gemaakt, en toe te achterkom, hoor jy, hierdie mense is nou honger, en die disciples kom ook achter, en hulle is nogal sensitief vir die mense se behoeftes, maar hulle het nie die vermoë gehad, nie geloof gehad, om die behoeftes te ontmoet nie, en hulle wil hulle wegstuur. En dis wat die Here vir my en jou wil kom sê. Jy moet besef, jy het nie veel nodig, om een groot verskil te maak. Want ons sit dalk somtijds en denk, nee Here, ek dink jy ek is hiervoor geroep nie. Ek het nie bybelskool gedoen nie, so ek het nie al die woordkennis nie. Ek weet nou, ons is somtijds goed met verskonings. Want ons glo, ons het nie genoeg nie. Wat het ek nou om te gee? Wat kan ek nou regtig bydra? Ek dink nie dit gaan van waarde wees. Ek dink nie dit gaan een verskil maak. Ek dink nie dit gaan regtige impak maak nie. So, kom ons stuur hulle kerk toe, kom ons stuur hulle na daai en het, kom ons, en weet jy, ek wil volgend vir jou wys, jy het nie veel nodig om een groot verskil te maak. Want jy sien, ons moet weet, die wat gevers is, gaan ontvang. Hy sê, maar hulle antwoord om, want hy sê, gee hulle vir hulle iets om te eet, en hulle antwoord om, ons het hier net 5 brode en 2 visse. Hoeveel mense was daar? So plus minus 15.000 mense. Wie van julle het al 15.000 mense by mekaar gesien? Geen wonder die disciples sê, hoor jy, enigste oplossing, kom ons stuur hulle net weg. En Jesus vra, wat het julle? Wat het julle? Wel, Here, ons het nie die oplossing nie. Jammer om vir jy te sê, jammer om jou babbel te barst, Here, maar hier is net 5 brood en 2 visies. Wel, ek dink Johannes beskryf het as visies, nie vissin. En hy sê vir, en hy sê, bring dit hier vir my. Soek God in alles. Wat het jy? En dit wat jy vanoggend het, al is het net 'n positieve woord, al is het net 'n glimlag, al is het net 'n druk wat jy vir iemand kan gee, wat hulle net nodig het om hulle te bemoedig, jy sal nie glo vanoggend wat sy impak dit moontlik kan maak. En hier sal hulle sê, wel, ons weet nie of het gaan genoeg wees nie, en die Here sê, bring dit vir my, want wanneer dit na Jesus toe bring, wat gebeur? Wonderwerke gebeur in Jesus' teenwoordigheid. Wanneer ons finansies, wanneer ons gawes, ons talente na Jesus toe bring, dan kan ons niks anders as vermeerdering verwag nie, want dis wat hy doen, met dit wat ons het. Hy sê, toe bring het hier vir my, en toe gee hy die skare bevel om op die gras te gaan sit, en hy neem toe die 5 brode en die 2 visse, kyk op na die hemel en dank, en nadat hy die brode gebreek het, gee dit aan die disciples en sê, ag en die disciples aan die skare, en allemaal het geëet. Nou mooi, 5 brode, 2 visies. Hoe gaan ons wins maak uit hierdie uit? Ek het net soveel om te gee. En allemaal het geëet, 15.000 mense, en versadig geword. Hulle het nie net geëet en sê, kom ons hou nou net tevrede nie. Hulle het versadig geword. Jy moet genoeg hê om vir mense te gee om te kan versadig word. En hulle het die oorskot van die brokstukke opgetel, 12 mandjies vol. En het was omtrent 5.000 manne wat geëet het, buiten die vroue en die kinders. Dis 'n wonderwerk. Maar jy sien, daar was iemand wat bereid was om te gee wat hulle het. En uit 15.000 mense was daar net een wat iets gehad het om te gee. En weet julle wie was die een? In die evangelie van Johannes, wat hier die selfde story vertel, kom identificeer hy die persoon. Hy sê, kyk, ek dink is op die bord.
Johannes 6 vers 9, hier is een seentjie uit 15.000 mensen, 5.000 mannen, met andere woorden, dus die volwassenes, sonder die kinders, was daar één kind, één klein seentjie, wat, ek weet nie waar hy dit gekry nie, dalk wat hy net een getrouwe ma gehad, wat sy kostblik vir hom ingepak het, en gesê, wel, ek weet nie of hy dit op pad school toe was, maar 5 brode en 2 visjes. Maas, jylle moet nooit minacht daar die kostblik wat jy kan insit, want jou kind kan een groot impact daar op die school maak, net met daar die kostblik. En ons moet ons kinders dit leer, daar is kinders wat nie die voorreg het om een ma by die huis te hê wat die kostblik pak nie. Hier is een klein seentjie. Ek weet nie of hy self gaan visvang het, maar as vis en brood is so op, as, hy was op pad iewers heen, dalk was hy een skaapwagtertjie gewees, en dit was sy kos vir die week, sy rantsoen vir die week, ek weet nie, hy het 5 brode en 2 visse, is bietjie te veel vir hom alleen, so ek denk het was dalk die week sy rantsoen wat hy gekry het, maar hy was bereid, hierdie klein seentjie uit die hele skare mense, was daar een klein seentjie wat gesê het, ek het voorbereid gekom. En hoeveel keer daag ek en jy voorbereid op? Want jy sien, as jy gewillig is om te gee, weet jy wat in God met mense wat gewillig is om te gee, hy voorsien aan hulle. Niemand anders het die vraag gevra nie. Niemand anders was bereid om te sê, hoor, ek het iets om te gee nie. Hy het 15.000 mense regtig niks anders te kos nie, of was hulle maar net nie bereid om te gee wat hulle het. Dit was een klein seentjie. Het gesê, hier is dit. Vat wat ek het. En hoor die wins. Wat is die wins aan dit wat hy gegee het? Hy het 5 brode en 2 visies. 15.000 honger ma wat gevul is en 12 mandjies brokstukke. So die sommetjie van wins in die koninkryk lyk bietjie anders as die sommetjie van die wat ons op die wêreld ken. Hoor, hier is die sommetjie, ek dink ek het op die bord gesit. Empathie, en dis belangrik dat jy die sommetjie ken. Empathie, want Jesus het hulle jammer gekry, gesê moet hulle die wegstuur nie. Empathie plus gee wat jy het, maak nie saak hoeveel dit is nie. Hoeveel van julle weet, God het nie een saak oor hoeveel jy het om te gee nie, hy het net een saak of jy bereid is om te gee, al is dit die minste. Empathie, plus gee wat jy het, sonder om het getal aan te koppel, plus dankbare geloof is gelijk aan onbeperkte wins. Kyk wat het gebeur. 5 brode, 2 visse uit empathie, hy het gegee wat hy het, Jesus het opgekyk, wat doen hy? Geloof, en geloof functioneer in dankbaarheid. Hy het nie voor die Vader gestaan en sê, ach Here, Vader, jy weet ons met 15.000 mense voed, en Vader, het ons nou net 5 brode en 2 visies, Vader, wat moet ons doen? Geef ons wysheid, geef ons insig, en hierdie, hier kom ons gaan in intercessie, en kom ons, nee. Dit wat heeltemaal te min gelyk het, wat doen Jesus? Hy is vergenoeg. Hy is dankbaar vir wat hy het, want hy het opgekyk, en die Vader, ek meen, eintlik klink het nie logies, ek dink die disippels van hom gekyk en sê, hoe sê jy dankie vir 5 brode, 2 visies, maar 15.000 mense, dit maak nie sin nie, maar jy sien, dankbare geloof bring vermeerdering, en dis die resep, wanneer ek en jy in empathie optree, en gee wat ons het, en ons staan voor die Vader en sê, dankie Vader dat ek iets het om te gee, dankie Vader dat ek vanoggend net 'n drukkie gehad het om te gee, dankie dat ek vanoggend dalk net 'n kompliment gehad het om vir iemand te gee, dankie Vader dat ek vanoggend 'n 10 rand kon ingooi in die offergawe sakkie, al is dit wat ek het, ek weet, jy kan 10 rand, 10 miljoen rand maak, want die wins in Godse koninkryk, is onbeskryflik, daar die sommetjie, Stian, kom help ons die sommetjie uitwerk, hy is een wiskundeonderwijzer, waar is nog een wiskundeonderwijzer, kom help ons die sommetjie uitwerk, dit maak nie sin nie, want het is net 5 brode en 2 visse, 15.000 maal, mage gevolg, gevul en nog, 12 maandjies vol, brokstukke, onverklaarbaar, onverstaanbaar, that's the kingdom of God, dis wat ek en jy moet weet, wanneer ons bring wat ons het in dankbare geloof, gaan ons beleef hoe God die bonatuurlike begin doen, bo dit wat jy verwag of vra of bid. Die geheim is jou geloof en jou vergenoegdheid. Dankbare geloof, 1 Timoteus 6, hier is 'n bekende gedeelte wat almal kan baie keer hierdie skrifgedeelte quoteer, maar ek wil die paar verse voor vers 10 eintlik net vir jou lees, hy sê, maar die godsaligheid, een vertaling sê, true faith, jou ware aanbidding tot God, jou ware geloof in God, hy sê, die godsaligheid
met vergenoegdheid. Met andere woorden, is jy tevrede met wat jy het? Al lyk dit nie nou genoeg nie, is jy dankbaar vir wat jy het? Want in vergenoegdheid sal ek altyd 'n dankbare gesindheid hê. En is ons ontevredenheid wat ons dankbaarheid kom steel. Dink bietjie, wat het jy? Dink aan wat jy alles het. En wees dankbaar vir dit. Want sonder dankbaarheid gaan jy nie die wins beleef nie. Die koninkrykswins beleef nie. Dis die ding wat ek my kinders altyd geleer het. As iemand vir jou geskenkie of iets gee, sê ordentlik dankie. Want 'n dankbare hart sal altyd weer ontvang. Nie dat jy dit doen om weer te ontvang nie, maar jy doen dit uit dankbaarheid, want jy is dankbaar. Want jy kry iets as 'n geskenk, en God het ons elkeen soveel geskenk. Sê maar die godsaligheid, true faith, saam met vergenoegdheid, is groot wins. Want ons het niks in die wêreld ingebring nie. En dit is duidelik dat ons ook niks daaruit wegdra nie. Ek het nog nooit 'n lykswaal met 'n venter treilertjie agterna gesien, wat al die persoon se besitting saamvat. Het jy dit al gesien? Ek weet, daar's een ou wat sy kar saam met hom begrawe het of iets. Het iewers gelees in die koerant, snaakse kultuur is soms. Maar ons vat niks saam nie. So, weet jy, soms is ons fokus op die verkeerde wins. Besittings gaan nie van jou beter mens maak nie. Meer besittings gaan nie jou lewe rustiger maak nie. Inteendeel sê hy, die wat baie besittings het, gaan meer bekommernis hê. En ek vat eerder vrede voor bekommernis as wins. As iemand, ons het niks in die wêreld ingebring nie, en dit is duidelik dat ons ook niks daaruit wegdra nie, maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee vergenoegd wees. Maar die wat ryk wil word, val in versoeking. Met ander woorde, die wat wins bejaag, wat het hulle self wil verryk, wat alles net wil doen om te sê, wat kan ek daar uitkry, wat is daar voordeel vir my, en dis wat daardie term is, die wat ryk wil word, val in versoeking en strikke en baie dwaas en skadelike begeerlikhede, wat die mense laat wegsink en verderf en ondergang. Pas op, en kan ek jou volgens sê, wees versigtig vir easy money. Ek het soveel ouens wat my deurklop, het ek al gemeentelede gehad, en ons het al verloor dings langs die pad, wat gekom het met skemas. Nee, dit is heel makkelijk en nee, net soveel mense wat inskryf. Mense enige piramideskema en hulle sal vir jou sê, oor hierdie is nie piramideskema nie. Hulle sal dit vir jou sê. Daar is altyd iemand wat skade ly die einde van daardie lyn. Daar is nie so iets nie, want uit die sweet van jou aangezicht sal jou brood verdien. Pas op vir quick rich schemes, want dit is wat die woord kom waarskie. Hy sê, die wat ryk wil word, val in versoeking. Is dit verkeerd om ryk te wees? Nee, die seën van die Here maak ryk. En moeitevolle arbeid voeg niks daarby nie, want jy soek die wins wat vir God saak maak. As jy die versoeking en strikke en baie dwaas en skadelike begeerlikhede, wat die mense laat wegsink en in verderf en ondergang, want die geldgierigheid, Engels praat van the love of money, as jy besigheid bedryf net om geld te maak, gaan jy nie die seën van die Here beleef nie. Omdat jy lief is vir geld en baie goed, gaan jy nie die seën van die Here beleef nie, maar God wil jou seën, en soos ek gesê het, wie seën God, vir wie voorsien hy? Hy voorsien vergewers. Hy sê, van die geldgierigheid is die wortel van alle ewel, en omdat sommige dit begeer, het hulle afgedwaal van die geloof, en hulle self met baie smarte deurboor. Geld is nie die ewel nie, die liefde, die geldgierigheid, is die ewel, en dis waarvoor ons onsself moet bewaak. En dan kom Lukas 6 vers 38 om te sê, onthou, dis hoe die koninkryk werk, dis hoe ons wins beleef in die koninkryk van die hemel. Hoe ontvang jy meer van God? Daar is net een manier, is om meer te gee. En hoor mooi my hart volgende, dis nie meer, die kerk is nie finansiële krisis, dat ek nou hierdie preek om te sê, gee meer geld nie. Wat het jy in jou menswees om te gee? Wat het jy om te gee vir jou collega's môre daar by die werk? Wat het jy om te gee? En ons waardeer elke mens, en ek hierdie week het wonderlike vergaderings gehad met ons mense wat die skoene aangetrek het van bereidwilligheid, om vrywilliglik diens by die kerk te kom doen. Hulle kom gee hulle tyd. En weet jy wat, en ek sit met 'n besigheidsman in hierdie week en gesels, en ek vra, gaan dit met jou besigheid? Want ek vra dit vir 'n rede. Want hierdie ou het in die tye wat sy besigheid nie baie werk gehad het, veral in lockdown tyd, het hy baie werk vir ons kom doen hier by die kerk. En as ek hom wou betaal het, sê nee. Ek doen dit vir my kerk. En toe ek hom vra, en ek het hom as sprits gevra, gaan hy met jou besigheid, hy sê, nou weet jy wat, ek moet nog mense aanstel, ek het te veel werk. Ek sê, dis wat ek wil hoor.
want dis hoe die koninkryk van God werk. Ek sê, weet jy wat, jy beleef die wins van jou investering vir dit wat jy hier kom doen het, en elke keer wat ek jou wil betaal het, gesê, nee dankie, ek doen dit vir my kerk, ek doen dit vir my God, ek sê, en hier sit jy, en jy beleef die goedheid van die Here, hoekom? Want jy het nie gekom uit selfsug en sê, wat kan ek kry, en wat is in dit vir my nie, wat kan ek gee wat ek het? Ek het nie geld dalk om te gee, en hy kon dalk op daai stadium nie sy tiende gee nie, maar het sy tyd kom gee. En vandag, en is my, ek dit roer my hart as ek hoor hoe getrou die Here is. Want as ons investeer in sy koninkryk, gaan ons die resultate beleef, in ons besigheid, in ons gesin. As jy investeer, hoor mooi, en dit is my voorreg, en ek is die Here dankbaar vir sy genade, vir my kinders, en wie hulle is. En sonder moeite maak ons hulle groot, regtig, ja, hier en daar is hulle tieners nou en dan. Maar ek het 7 jaar van my lewe geïnvesteer in tieners lewens. Tieners wat nie 'n goeie verhouding met hulle ouers gehad, die geïnvesteer, hulle gehelp, die woord hulle geïmplementeer en hulle ingebou en weet jy wat, en Here het eendag vir my gesê, en dit is nie altyd, kyk om met tieners werk is nie altyd onmiddellike resultate nie, eendag as hulle groot is, gaan daai vrug dalk eers opkom wat jy belê het, en Here sê, weet jy wat, jy kyk na ander tieners, jy investeer, ek sal kyk na jou tieners, en vir my en daarna is het makkelijk om ons kinders groot, maar ons is die Here dankbaar, maar ons het belê in ander tiener ouer verhoudings, en ek dra vandag die vrug, en ek sê dit, die Here het my die geleentheid gegee deur sy genade, en is genade op genade, dat ons beleef wat ons beleef, en ons het gemeentelede wat vir ons kinders bid, want hierdie gemeente is nie doemprofete soos ander gemeente, wat sê, ja, die pastorie kinders, nie pastoorse kinders nie. Wie die een, wat so dood spreek? Julle spreek lewe oor ons, julle spreek lewe oor ons huwelik, en dis hoekom ons 'n geseënde huwelik het, want ons investeer, ons belê, en wat gaan ons beleef? Ons gaan koninkrykswins beleef. Kyk, ek is nou dan 'n moeilike man, dan hy met my, want ek hou van dinge met reg gewees, daar staan nie, en ons is die perfekte mense nie, maar ons het 'n wonderlike lewe. Hoekom? Maar ons nie wat ons daai kan kry nie. Het is lekker om te investeer, en God is getrou oor die resultate. Doen ons alles reg? Nee, ons het nog baie om te leer. Maar ek sien die resultate in mense wat bereid is om te investeer, die voordeel wat hulle die langtermyn trek, want dis koninkrykswins. Maar wat het jy om te gee? Daar was 'n klein seentjie, die enigste wat bereid is. En ek wonder wat het hulle met die 12 mandjies gedoen. Ek hoop hulle het vir hom gegee. En sê, Boeta, jy was bereid om jou 5 visies en jou 2 brode, 5 brode, 2 visies te gee, hier is vir jou 12 maandjies, gaan verkoop het, of wat ook al, gaan maak wins of iets, ek hoop hulle het vir hom gee, die story vertel ons nie verder, maar ek en jy sal die voordeel trek, gee, hoor wat is die belofte, in Lukas 6 vers 38, gee en dan julle sal gegee word, dis hoe die koninkryk werk, dis hoe jy wins kry in die koninkryk is, gee, 'n goeie maat, en dis hoe jy ontvang, nie net wat jy gegee het nie, maar jy sal altyd meer terug ontvang as wat jy gegee het, want dis hoe saai en maai werk. Nou, jy gaan altyd meer vrug kry as die saad wat jy geplant het. 'N goeie maat wat ingedruk en geskit en oorlopend is, sal hulle in julle skoot gee, want met dieselfde maat waarmee julle meet, sal weer vir julle gemeet word. Dis die beginsel. En dan wil ek vanoggend die laaste gedeelte van die woord vir jou kom leer, wat is die ware wins waar ons op soek moet wees in die koninkryk? En die eerste ene is my interessant, en nie wil ek met die manne net vir 'n oomblik praat. Kan ek net so 'n oomblik gebruik, manne, so 'n bietjie huweliks inspraak, is dit reg? Kan ek investeer in jou huwelik, in jou man wees? Hoor wat sê die woord? Die eerste wins in ons lewe is die vrou in jou sy. En as jy goeie wins wil beleef in jou lewe, hoor wat sê Spreuke. Spreuke 18 vers 21 sê, dood en lewe is in die mag van die tong. En elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. En as my altyd, ek kyk na die konteks wat die skrif ingesit is, en ons moet altyd die moeite doen om die skrif tevore en nade te lees, want dit is altyd 'n konteks vir 'n rede, want hoor wat sê na hierdie skrif wat ons soveel verkeer aanhaal, dood en lewe is die mag van die tong, en elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Wie 'n vrou gevind het, het iets goeds gevind,
en een welgevallen van die Here verkry. Enige man wat een vrouw gevind het, wie is dankbaar voor die vrouw wat hulle gevind het? Dis Godse welgevallen oor jou leven. Dit is een goede plek om punten te verdienen, mannen. Jullie moet al opgespring het en sê, ek is die blijste. Jy is amper daar. Okay. Maar hoor gauw wat spreek 31 vers 10, as jy nou praat van wins, mannen, as jy leven wil leven, wat jy wins wil beleven, dan sê ek, ek raak te opgewonden, die klanksysteem raak saam opgewonden, as jy nou een leven wil leven, wat jy wins beleef, met andere woorde, heel tyd wil groei, want wins beteken as heel tyd groei, there's gain in your life, hy sê spreek 31 vers 10 tot 11, hy sê, wie sal een deegsame vrou vind, want haar waarde is ver bo korale, die hart van haar man vertrouw op haar, en aan wins sal het om nie ontbreek nie. Wow! Een man wat sy vrou waardeer, en een goeie vrou gevind het, sal nooit van wins ontbreek. Een man wat sy vrou waardeer, leef in oorvloed. Daar kom oorvloed vir jou, broer. Daar is een ou wat oorvloed gaan kry, van die rest is maar... Julle het nou julle geleentheid gemis. Kan ek nou weer sê, nou kyk ons tot die reaksie. Een man wat sy vrou waardeer, sal altyd in oorvloed leef. Amen. Julle moet mannekamp toe kom. Ons gaan julle leer om amen te sê op die mannekamp met boldness. Kyk, en dan, wat is werkelijk die wins wat ek en jy op soek moet na wees? Paulus kom skryf dit. Filippense 3 vers 7. Dis maar wat vir my wins was. Die wereldse wins. Wat kan ek uit dit uitkry? Die voordele wat het daar vir my in is, miskien die rijkdom of die roem, wat vir my wins was, dit het ek om Christus wil skade geag. Ja, waarlik, ek ag ook alles skade. Ander woorde, niks in die wereld is meer van my waardevol nie. Geen besittings is my veel, dit het nie waarde nie. Men die kar wat ek rij, Neville Walden sê dit altyd mooi, hy sê, moet nie dat, rij jy die kar moet jou net nie rij nie. Dit is net een stuk blik wat jou van die een punt naar die ander punt toe bring, maar sorg dat hy een betrouwbare een is. Okay? Want jy moet veiliger uitkom. Maar dit, jou mens wees, en wie jy is, hang nie van dit af nie. As die middel wat my wins was, dat ek om Christus wil skade graag, ja, waarlik, ek ag ook alles skade, om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, ter wille van wie ek alles prijs gegee het. En as rek beskou, alles in die wereld, alles wat ek gehad het, ek het prijs gegeven, met andere woorde, ek het nul waarde aan dit gekoppel. Dit het geen waarde in my menswees, in my geestelike wandel meer nie, want my leven is nie gebaseer op dit nie, my leven is nie gebaseer op hoeveel vrienden ek op Facebook het nie, my leven is nie gebaseer op hoe bekend ek is, my leven is nie gebaseer op hoeveel geld ek in die bankrekening het nie, my leven is nie gebaseer op in watse huis en watse omgeving ek bly nie, ek het alles prijs gegeven, ek het alles in nul oorgesit, want daar is net een wat waarde het, en dis een wins wat ek soek, hy sê, hy sê, as drek beskou, om Christus as wins te verkry. Dis die grootste wins, wat ek en jy ooit in hierdie heelal kan vind, is Christus in ons, Christus met ons. Daar is niks in hierdie leven wat kan vergelyk met die waarde wat Jesus in my leven het. Hulle kan alles van jou vat. Hulle kan alles van jou kom roof, maar hulle kan Jesus nooit van ons vat nie. Dis 'n wins wat ewigheidswaarde het. En dis waar ons moet leef. En ek wil volgende eindig om jou te herinner. Jesus het ook gekom vir wins. Vir groei, vir gain, vir resultate op dit wat hy gegee het. En nog niemand het soveel gegee soos hy gegee het in die heelal nie. In die ewigheid waar die aarde bestaan en die mensdom bestaan, het nog niemand soveel geïnvesteer, belê in die mensdom soos Jesus. Wat het hy gegee? Hy het alles gegee. Hy het die geld kom gee, hy het die rykdom of roem kom gee nie, hy het sy lewe kom gee. Dis sy belegging. Jesaja 53 vers 10, hoor wat is sy resultaat, hoor wat is Jesus se wins, hoor hoekom het hy dit kom doen, wat is die return of investment? Hy sê vers 10, maar dit het die Here behaag, om hom te verbrysel, dis sy prys. Hy het hom krank gemaak. Hoekom?
as sy siel een skuldoffer aangebied het, dit wat hy bied, dit wat hy kom gee, sy siel, sy leven, sal hy een nakroos sien. En hy sal die dae verleng, en die welbehae van die Here sal deur sy hand voorspoedig wees. Wat is Jesus se wins? Jy wat volgend hier sit. Dis hoekom hy alles kom gee het. Dis hoekom hy sy lewe belê het in hierdie wêreld aan 'n kruis. Sodat hy 'n nakroos kan sien. Wie is die nakroos van Jesus? Hy is die eersgebore en ons is die wat volg, seuns en dogters van die lewende God, want Johannes 1 vers 12 sê almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God genoem te word. Ek en jy, soos jy volgend hier sit, is Jesus se wins. Dis waarvoor hy aarde toe gekom het. Dis hoekom hy kom investeer het, sy lewe gegee het, want hier is die resultate.